Afrikaanse alfabet, alle literaties aangeheg. Amper alle anglicismes afwesig, anders aangetrek. Basiese beginsels, beheerbare markte, gebroese broodbreek, bindbrase, bitte bekke besoedel. Donker denke, druk deesdae, diakens droewig. Doen deeglike dapperdade, dwing daaglikse doele. Ekke eer elke, effectieve MC eerstens. Eenvoudige eienskappe, eengesind en eerlik. Familievakkeldraas, fokus, fabriceer feeste. Ferm fondasies, floreer finale fase voltredes. Gevaarlike gangsters, grawe groot gate. Godsvreesende gemeentes, gee geraamtes genade. Hoor hulle hartstogtiglike hiphop hooglied. Hardwerkende hoofbediendes, handhaaf hoop hier. Inboorlinge immigreer, impak indrukwekkend. Inderdaad ignoreer iemand impulsieve incidente. Julle jaag juwele, jaloerse jakkalse. Journalist jokkerij, jong mens jammerte. Kaapse cliënte kry, kookwater kunstenaars. Kassette klop, kakkelakke, kantel krippel klaar. Laasgenoemde lyne, lanceer leesvaardighede. Lirieke, laat legendes letterlik langer lewe. My mense moor mekaar, militaire maatreels. Maatskaplike martelaars moet marseer. Negatieve netwerke neig na niks naaste liefde. Oos ondergrond ontplof, ongerieflik. Positieve penne, plant plofstof paragrawe. Politieke pendelaars, produceer pla. Rymklets republiek, registreer ritmes. Radikale reuse, reageer rustig. Seën staan sterk, span saam so sportsmanne. Salieer soldate, smelt swak stom swaarde. Temtoos gesprekke, teken tweetalig. Taamlik talentvolle tegniek. Tesame, uitheemse uitlatings, uitmuntend uitgelee. Unieke uitblinkende ure, uitgewerk. Vryheidsvegters geslaan, vyande vinnig. Veelsidige verse, vanselfsprekend verskillend. Wilde westewinde waai woes, word wyser. Welbekende weldade, weerklank weinig. Xylofoon eistes, Zulus. Ek sê xylofoon eistes, Zulus. Met ander woorde, bring jou eie XYZ van die Suid-Afrikaanse bed. Ek sê bring jou eie XYZ van die Suid-Afrikaanse bed. Bring jou eie XYZ van die Suid-Afrikaanse bed. Bring jou XYZ van die Suid-Afrikaanse bed. Bring jou eie XYZ van die Suid-Afrikaanse bed. I say. It is a walk with Mel. Welcome to the dopest show in Cape Town, South Africa, and we are back at Wolfkraft Productions, chilling with the one and only, the main man Chase is in the building. Welkom by die show, man. So cool om vir jou hier te hê. Plezier. 100%. En dan, ons gaan sommer reg deur in 'n jump. I know that you are familiar for someone that uses your music to address cultural issues, poverty, racism, etc., etc. But for the people that don't know, you give us a bit of an introduction of who you are and how you grew up. How was the life for you growing up? Sorry, I grew up in Kuils River, predominantly. Went to school in Bellville, lived in Bellville for a while. Went to school in Mitchells Plain. Solid. Lived in Mitchells Plain for a while. Lived in East River for a while. Areas. Yes, Northerns. Okay, bit of Cape Flex involved, sprinkle. So, but predominantly Kuils River. In Sarepta, Oudtshoorn, Nuwe Skim, Kalkfontein. So it's clearly Kuils River is your place. Yeah, well, if you listen to my music, it's Kuils River. Love it, love it. Every other bar. Amazing. So how did the love for music start for you? Take us back to that. For me, there was always music in the house. Our family parties, there was always music, dancing. Like I said, told you earlier, my mom, there were 15 children. Solid. Mostly women, and they loved to jazz, and they would grab jazz you and vibe, jazz met me. So there was always music around. We used to watch a lot of music shows. Amazing. The one show, Pick a Tune, if I remember the name correct, was very long ago. With Bob Mabena, Melanie Sun, and we used to watch those shows. Radio was always on in the house. So nowadays, influenced by it, basically. Eh? Yes, like music was everywhere. Wow. Church. So so that's my musical background. And how did the love for you start? When would you say that you fall in love with hip hop? For me, when I went to high school, maybe just before that, but at high school where I met a guy called Bradley Erasmus, known as Bubbles. He had a crew. He had a crew called the Lico Boys, and they used to do Afrikaans slang. And just watching them and seeing how they would pull the crowd, and it was just entertaining. And I thought I could do that because I loved music so much. I loved rap, like
for some time already. But as far as hip hop as a culture and everything, that I learned from that situation at school. Amazing. From listening to the first Black Noise disc that I got. Actually, one of the Lico boys gave it to me. It was called Hip Hop Won't Stop. That was the album. There I learned like what it means to be proud of being of local music, of your language and stuff like that. Shout out to Emil, Bolly, Angelo, all those, Gavin, all those guys. Amazing. Of Black Noise. So that was my education as far as hip hop, local wise. But music was, like I said, it was always there. But hip hop, like in 96, 97, that is where I really started to. And you obviously write your own music. Let's talk about your first songs that you wrote. My first songs, I can't even remember the names of, but my first songs was English. Okay. Because like we were influenced by America. It's almal is mos my. Like what you see on TV. So it was English was like I said, only when I heard like Bubbles, them and these guys. Bubbles is your own. Bubbles accounts. Yeah, and that man, the funny thing is that man never went into a studio even up to this day, which is kind of sad, but he was dope. Because he also did this raga thing, and that was actually the thing that I loved about Afrikaans, because they did it. They would split raps, but then they would do the raga thing. So that was dope. Amazing. But as far as my writing, I started with English writing, basic stuff. And afterwards I learned about Afrikaans. I've always been Afrikaans, but to be proud of Afrikaans, that was another experience. So the first rap song that I mimicked was the Fresh Prince. Yes, this is a story all of my life got to set upside down. Will Smith. Yeah, buddy. So somebody actually wrote that lyrics down for me one day, and he said, you can rap this, but that was very long. That obviously before you really started. But lyricism and writing, I was thinking about it earlier, that that back in the day we used to get the words of songs in newspapers. It used to appear. I'm not sure if you know. You're probably still too young. So you would basically have to tear or cut it out of a newspaper, or the latest Mariah Carey song or whatever song. Oh, I get what you're saying. So somebody would bring it to school, and everybody would, it's the Maikans. I want to write the lyrics down. Are you serious? So I think lyricism, that was like a dose of lyricism, of learning about lyricism. Amazing, and lyrics, And then your first EP is Afrikaans geweest? Vertel eens yes, I actually did a group one. My very first, was it an EP? I can call it an EP. Was with Antioch. That was more of a gospel group type of vibe. So that was English and Afrikaans mixed. That was dope. My solo project that I did, which was like about 20 odd songs on there. That was Afrikaans fully. Sê my gou wakker jy inspirasie vir jou musiek, want ek bedoel 20 songs daai keer sal. Yes, maar wanneer jy skryf natuurlik jou eie musiek. Yes. Waar wakker jy die inspirasie vir dit? Vir my natuurlik my lewe, die verlede, die vandag, present, obviously, prospective future, global scenario's, my community, my familie, my vrou, vriende, is oral. Ek dra inspiration van verskillende avenues af, so sport, ander musiek, ander artists, lees, politics, alles. So jy praat oor alles en is relatable ook, want ons almal kan relate. Amazing. So vir my dit is belangrik dat mense moet verstaan, of dis een persoon moet kan relate aan wat jy sê. En dan sê ek ook, wat beteken hip-hop vir jou? Hip-hop? Dit het oor die jare so baie dinge beteken. So change ook, nee? Vir my, definitely. So vir my, nou currently, is dit vir my, ek kan sê, dis my vehicle, man, om mense te inspire, om mense te uplift. So, op 'n tyd was dit vir my net, hip-hop is 'n culture, en ek dink dit my bietjie gebind van, nou kan sy nie ander mense aanvaar wat 'n different tipe musiek maak, of hulle doen nie hip-hop in jou way nie. So dit het my bietjie gebind. Het limit 'n mens om amper, nee? Maar, en dis wat culture soms doen, maar dit het evolve, en as mense kyk, rap oor die jare het ge-evolve, b-boying het evolve, ek dink alles raak evolve, weet dit nog worse raak of beter raak, maar daar is altyd 'n change in dit, maar hip-hop is altyd vir my 'n culture wees, maar nou in die huidige tyd vir my is dit baie, is nou regtig net 'n vehicle vir myself te express, mense te bereik, en te inspire. Praat van vehicle, jy het Wolfkraft Productions begin, ek dink is amazing. Vertel ons van hoekom dit begin was, wat was die idee by
behind Ja. it en wat is die visie met vir julle? Ja, ons het Wolfkraft begin, dit was ek, Cream, my vrou en Liquid, Shelby, Juanita, allemaal wat in Wolfkraft nou currently is. Die idee van Wolfkraft was in my mind vir 'n tydjie nadat, het is amper so, myself, Cream, ons is vriende, voor Ja. ons nog MC's is. Of course. Het ons al baie gepraat van, is belangrik dat ons eie avenue moet net man, in Kuilsrivier veral, waar ons True. waar jy op jou eie tyd kan gaan sit in die studio, werk doen, jou eie tydkontrol oor alles, tydkontrol oor jou masters, oor jou musiek en alles daai. En ons het laas jaar 'n show gedoen by Aanklas in Stellenbosch. Okay. En dit was ons eerste show in Wow. 'n baie lang tyd. En het was so dope geweest dat toe dink ek dink dit is nou 'n goeie platform om Wolfkraft te launch. Amazing. En dit was die begin en toe het ons besluit ons bekeer natuurlik resources, toe het ons 'n studio gebou. Ons het my vrou is 'n graphic designer, Amazing. So en sy, het pas mooi in. natuurlik, en sy doen photography ook. Die artistic side was klaar covered in terms van rhymes en hy is die maklike gedeelte. Ek hoor wat jy sê. Toe dan was natuurlik die hele supply chain van music, soos ons bekeer engineers, so bekeer iemand wat social media handles, ja. bekeer jou Dis eintlik baie. ja, die business side van dit, is verstaan, die groot, business ja. moet geregistreer word, al die klomp dinge, en jy moet business verstaan as jy nou entrepreneur is. Natuurlijk. En vir die eerste jaar of sê maar nou van die eerste 8 maande, het ons net gewerk op ons te upskill in die areas. Ons die studio aan mekaar gesit, ons het die necessary resources gekry wat ons mekeer het. En toe het ons eerste die laat September regtig begin werk aan musiek. Wow. En dit was Maar is regte way, want die fondasie is eers gelê. Ek het met baie gedruk op die nog as die fondasie moet eers te gelê is. En toe ons eerste song uitsit en toe al die ander goedjies klaar in plek. Toe was dit 'n gesukkel en so amazing. ja, so ons is nou net onder 'n jaar oud as ek dink. Is great, jy het al baie goed al gedoen en wat ek jou nou wil vra, want jy is al lank in die industrie en ons het eintlik baie talks, julle moet net die behind the scenes, ons praat skrikkelik baie en ek weet eintlik baie meer as wat ek moet weet. Baie secretive goed. Wat is die hip-hop scene vir jou voorheen? Hoe was dit vir back in the day, die nou versus now? Wat die difference is? Ek dink destyds vir my toe ek begin het, was dit baie oor skill. Daar was niks anders wat whether sy nou 'n b-boy gewees het of whether sy nou 'n MC gewees het. Van MC's en b-boys was die main, ja, daai was die main ding. Ek dink dit is meer sy het minder resources nodig vir die twee gehad. Die tyd nou, want sy kan op die parkie gaan dans, sy kan rap sonder mix te waar 'n DJ, sy kan nie DJ so equipment, sy kan nie spreek, verstaan jy? So, maar destyds was dit baie daar was sy het meer getreasure van, die MC's wat hy gemeet het was, sy gaat hom maklik nou weer oor 'n jaar weer sien. Ons kon nie mekaar altyd so gou gereach het, soos dit nou is. Hip-hop is baie meer mobile nou, wil ek sê, van alles is op jou phone, social media en so. En in battle was die ding gewees. En dit was, ek sal nie sê, het was elke keer respectable, maar meeste van die tyd was het respectable. En daar was die big talkie. As daar big talk gewees het, dan moet sy kan gewys het. Ek hoor, it would match. Yes, definitely. En dat was nice geweest vir my, because die battles, ons het baie battles gehad. En dat jy moet creative wees, jy moet opdoen in jou goedjies met jou. En die manne, jou eie mense sal draai teen jou en vir sê, nee, sy het verloor vandag. Daar was nie, no emotion. Nice vibes. Nee, maar so groei jy. Ek dink dit is amazing, want jy groei op die einde van die dag. Ja, enige highlights wat jy kan deel van jou carrière? Vir my, die feit dat ek dit nou nog doen, dink ek. Ja, vir my, ek dink die feit dat ek dit nou nog doen. Die mense wat ek ontmoet het oor die jare, nuwe vriende wat ek gemaak het, skills wat ek geleer het, communication skills. Ek doen nou my eie sound, so op die vlak. Die evolving, né? Yes, so ek het baie geleer, besides music goed is, het ek geleer hoe met mense te werk, om interviews te doen. Pas op, en ek kill dit so, hallo. So, vir my was dit net die hele human experience van hip-hop was baie, ek het baie goeie vriende gemaak oor die jare, mense wat is mee
worry van die pop. Sure, maar die connection is ja, daar. natuurlijk, ja, Amazing. so- En jy doen, jy werk natuurlijk en jy Ja. doen dit en jy mix en master hoor ek vroeger op Ja. jou eie goed. Jy doen basically alles. Hoe balance jy alles? Hoe En ek doen is jy dit? getrouwd. En dit ook is baie belangrik hoor, nommer 1. Ek is getrouwd. Hallo. Ja. So, kijk, it's difficult, nee? It's definitely not easy. So, Yeah. you have to list what's important. So obviously, my wife is more important than music. First priority, you know? yeah. Then I have work that I need to do Of on a course. daily basis because that makes everything else tick. True. You know, the funds that come Yeah, in. hey now. So that is a priority. But the thing for me is a lot of times. I write my music, but the whole songs, or half of the song is already in my Wow. head. So I would sit in traffic. So Sure. you know, Yeah, I don't need to be in I don't need to be in a studio to write. Like I get what you're can, saying. you know, It's already there. Yeah, sometimes I shouldn't do this, but sometimes on my phone I record. Like, Yeah. so a lot of you'll be surprised how many ideas you get in traffic. I think as a creative, you obviously your mind is always Yeah. working, yeah. And then you were nominated for Guma Award, yeah. Wolfkraft. Hello, represent, Ja. so cool. Tell us about the feeling. Hoe voel het voor jou om? Nee, ja. En jy het self gemix en master. Ja, Hoe speel die song wat genomineerd was is Afrikaanse Bed. En het was maar net ek het iets geplan om het te doen nie, want Ja. Liquid was in die studio een aand, hy het iets gedoen. Toe is daar nog tyd oor, toe sê ek van oké, bly gou, ek gaan gewoon net gou die record, ek het Ja. die lyrics ek het vergeet van die song. En die lyrics het tussen my nog goed opgekom. Toe sê ek van pull a beat op, whatever, pull ons die beat, oké, het gaat werk. Toe record ons het en toe sê hy en my vrou, hulle was impressed van, hulle was die eerste wat gehoor het, ja. Toe sê hulle oké, ons moet 'n lyric video doen vir dit. Omdat dit nou speel met die alfabet en alles eigenlijk. Amazing. En toen ons daai gedoen, die response was phenomenal. Wow. Kyk net het ons gekontak dat Great stuff. hulle wil die video van ek het nie gedink hulle sal like 'n lyric video op TV Yes, gesit nie. obviously, yeah. En die mense het gerespond op het Amazing. en toe was dit nog genomineerd vir 'n Guma. So daai is That baie is nie amazing. vir my nie, maar ek dink is nice vir Wolfkraft as 'n groep. Ek like your humility want jy is so chill, maar ek dink dit kom niks omdat jy so experience is en omdat jy Ja. van dit hou. As passie daar is, dan Ja. worry jy nie. Vertel my gou ons het gepraat voor van jou en Ice ook. Julle Ja. is goeie buddies geweest back in the day. Vertel ons van julle connections en hoe julle. Ja, ek en Ice het mekaar, soos ek sê, ons het mekaar op die strate van Sarika Ja. ontmoet. Hy was die kingpin b-boy geweest. Wee. Almal het geweet b-boying, b-boy Ice. So, en hy het baie ouens geleer b-boying. En daai tyd was ek ook 'n b-boy, believe it or not. Yes, I'm My not mag sal Hallo. miskien nog nie vir julle. As jy right is Was daar die proef? So, ja, destyds was ek 'n b-boy, maar ek was gruwelik ook, soos ek kan nie die twee mix nie. So, ek dink ek het my gewrig gebreek in 'n in 'n skaffel. Dit was dit maar net so, wow, soos dit maar daar 'n skaffel, ja. skaffel. Toe hou ek maar op b-boy. Ja. Maar Ice was hy was 'n b-boy, maar hy het ook goed geteach. Hy het Wow. en ouens soos Benny en al die Yes. manne sal vir jou baie meer kan vertel Van hom, ja. So en vir 'n tyd soos ons het baie getrek en Ja. hy het ook op 'n tyd uit Kuilsrivier Yes. gegaan en so. En om te fast forward paar jaar terug toe hy weer terug toe ons weer base getouch met mekaar van tot ons en hy het my gesê Lee, hy wil graag 'n project begin waar in die community en ons het project Break Free begin, ek en hy Cream en nog 'n paar ouens waar hy nog kindertjies leer met b-boying en ons het like met hip hop basically gebruik. That's basically hip hop basically. Ja. Each one teach. Yes, definitely, ja. Great En hy was dit great in daai gewees. Plus die feit dat almal het geweet wie hy is, en so. En ons was close vriende gewees. Like al die tyd hy het by ons in die aand kom eet. So Ja, hy was soos huiskind. huisvriende. Definitely, ja. Hy het by huis gekom as sy bord is nog warm gemaak vir my bord. So my familie het vir hom lief gewees Wow. en ongelukkig was daar nou 'n geval gewees waar hy geskiet was. Hy het dit nou nie ongelukkig gemaak en so nie, maar soos ek en Cream sal altyd sê, ek Cream, Liquid, Shelby, ons sal altyd sy legacy alive hou en so. Wow, amazing. En En even in julle lewe dit nog. ja, definitely. Vir my, ek dink ek reflect baie keer vir alles ek skryf. Wanneer ek hy sal seker proud is, especially op Wolfkraft. Van net vir die mense, die rede hoekom ons Wolfkraft hoekom die wolf so gebruik is family man, loyalty, you know, daai is Dit is altyd 'n pak. ja, exactly. Ja. You know, en daai is hoe ons operate. As iemand in die rook draai, weet hy kan vir my kontak, vir Shelby, vir whoever, you know, beautiful. baie belangrik en dis nie perfect natuurlik, Ja, you know, natuurlijk, daar nooit is perfect, verskille en so, maar
die affect die relationship en ons laat dit nooit die relationship. Is dieper as net musiek. Ja, en die craft gedeelte is mos nou die art. So, Yes. So vir ons is loyal aan die art, maar ons is loyal aan mekaar. So dit is baie belangrik. En ek dink daai is iets wat ou soos Ice ook voorgestaan het is loyalty. Ek dink hy was iets wat hy baie ge-emphasize het. Sure. En dit kry jy nie altyd in industries nie. Ja, en ons het in die community gewerk en dit is baie difficult om in ons gemeenskappe te werk. Van onze mense die mentality is nog nie daar nie, ja, is difficult, ja. Dit is baie en jy begin agterna voor jy weet begin jy die rol van 'n pa aanvat. True. Beyond the role model, die kinders kyk na jou toe vir certain goed wat hulle pa's of hulle ouers vir hulle moes gedoen het. En daai gebeur naturally van ons het met baie jong valseuns gewerk so. Maar dit was unfortunate wat gebeur het en hy's nou nie met ons vandag hier, maar is cool dat julle nog steeds voortgaan met die vibe, julle is nog steeds besig, you know, daai cool ding. Sê gou my, wat is jou favorite song gewees wat jy nou so ver gekry het? My favorite song, jou eie of EP wat jy wil miskien mention wat vir jou van jou bestes was. Ek weet dit baie al gedoen al. Ek luister nie my eie musiek hier. maar daar's een song van myself dink ek wat ek like en dit is Hou Moed. Ek dink maar daai song kan ek vir enige een het feature 'n vriend van my Rick Dyson op die vocals op die chorus en ek dink daai is 'n song wat ek kan luister in enige mood man. Baie van my songs moet jy luister as ek bietjie depressed is. Ek kry hulle maar altyd so gay van my as hulle sê goed is diep maar ek doen dit diep. Almal het hulle category man. Ja, definitief. Dis waar jy invit in die park. Ek laat mense in die clubs hy loop ja. Dit dan nog steeds ek het al van die responses gekry. Really, that is amazing. Ek dink ek shame man. Wow, sy staan nou daar, dans maar in jou hartjies is vol pyn. Maar dit is cool because op 'n of ander dag mense wil altyd praat oor daai goed. Baie van die goed wil mense nie wil praat nie, so die lewe beweeg af van en dit gaan nie altyd werk nie. Sê gou vir my wat advies jy vir jouself gee jou jonger self? Laaste 2 vrae. Ja, dis humble man. Ja, as ek daai miskien meer humble gewees het. Dis 'n klas humble. Ek dink ek kom leer. Ek dink ek kom leer ja. Ek dink humility so ek sê daai tyd in hiphop moet jy maar 'n bietjie van 'n ego hê. Dit was strictly street based. En as 'n guy battle vibes, jy moet op toe sy kan nie weakness gewees het nie. En humility was altyd gesien as weakness, maar nou as 'n big boy besef ek is eintlik strength ja. Dit is strength amazing. En dan waar kan die mense vir hulle kry hulle wil hulle support? Waar kan hulle vir jou kry? Wolfkraft Productions op Facebook, Wolfkraft Productions op Instagram. Amazing. Ons e-mail is info@wolfkraftproductions.co.za as jy ons wil e-mail vir studio time, vir features, artist bookings. Okay, cool. As jy ek gaan mail vir 'n feature. Ek wou nog audition het my wel nog nie. Jeff moet eers. Ja, Jeff moet net kom. Ek wou nog audition het my wel nog nie. Jy moet vir my vat, you know what I'm saying? En dan ek advice vir jong mense wat kyk as jy advice kan gee. You know, improve yourself daily. You know, elke dag bly humble, doen introspection gereeld, luister na jou ouers. Moenie eng wees hier. Ja, so glo in jouself man. Glo in jouself en daar's so baie inligting daar buite kan, maar moenie alles vat nie. Maar kry genoeg om jou om vir jou deur te dra. Dis goed gesê, ja. Nie alles is vir jou nie. Nee, definitief ja. En jy kan nie wees jouself so ver as wat jy kan. You know, as jy iemand moet na-aap, maak seker dis 'n sound persoon, you know, iemand wat like solid is, you know. Ek hoor jou, ja. Lovely, Chelsea, was awesome om met jou op te catch. Ons praat eintlik al vir 'n week al. Ons kan heeldag praat. So baie dankie vir die interview en ons wens vir julle alles van die beste. Toe gaan actually link na cool music video van jou too. So people don't go anywhere. It's a walk with Mel. We out here with Chase, Wolfkraft Productions represent. Thank you so much for joining us. It's a walk with Mel. Yeah. Peace. Ek is altyd een voor, stalen steenkool, breek brood met die ewigste soort, hiphop het alweer hoop. Ek is geanker, klap jou halverweer skoot, ek sal skaars beweeg, die commando balanceer rood, slat 'n reeks moordenaar heeltemal van sy bene af, beweeg gefrustreerde wanneer ek my keel benat. Die meeste raak 'n eregas, reuse val, hulle het gedink is al skoot, toe hulle ysmense lewe, vat sy naam lewe aan soos 'n standbeeld dat vir ewig laat. Dat aan die trane wees, het was 'n hemelvaart, een van die dae keer hy terug met alle
bankbeke samen maak ons die straat 'n kasteel wat stewig staan. Nou aanskou ek die kalse van my comfortzone. Maak 'n global announcement, Afrikaans is goud waardig. Rookvallen om pallets vir klomp jare te kom challenge. Nog Kaapse soldaten voor een basiese poort straks is. Siskouwe aan die wiel, load die skills, load die local scene, explode die beats, lee laat gouke rozen seas. Baie het gekom en gaan, grootmondige gehad, maar dat is gevolg van tekort aan calcium kon hulle nie staan. The poet and the painter, casting shadows on the water, as the sun plays on the infantry, turning from the sea. The doer and the thinker, no allowance for the other, as the failing light illuminates the mercenaries' creed. Een mens het genoeg gehad, ek plan om moves te maak wat sal verseker dat reëls op hemelse stoepe staan. As die deure open gaan, dan wil ek die Here sommer vra, hoekom wag ons so lank, gee die kleerlinge ook 'n kans. My are voer Kaapse bloed, Afrikaanse roots saamgesnoer, Bambi tunes, blues, laat consumers ook die substance voel. Melk dan 'n MC se monde hang op, wat is skaars 'n klou waar het bedoel om in die skoene te kan loop. Ek boos voet die kalse as my mond opgeskalk is, die volk soek abandons wat die krong spoeg en panses, oproerig in die dansen, volmoed op die vlaktes, blom soos 'n cactus in die son, die bloed is anders. Die calcium samenstelling is binne die warm album, vervaardig het selfstandig asof het karammelk is. Die protein gee ou biene, mousniere, dosies is bouvriende, Tonians, hou die ding koud diepe. Poet and the painter, casting shadows on the water, as the sun plays on the infantry, turning from the sea. The doer and the thinker, no allowance for the other, as the failing light illuminates the mercenaries' creed. Maak 'n aankondiging op straat, hier kom ons aangestorm, elke soldaat volgens sy rang. Die klong is gevaarlik, gekoppel met brase, wat die kan ondergaan, ons sou ons koppe boevate. Maak 'n aankondiging op straat, hier kom ons aangestorm, elke soldaat volgens sy rang. Die klong is gevaarlik, gekoppel met brase, wat die kan ondergaan, ons sou ons koppe boevate. Maar ik ben sociaal met het gedecide man. Die is mijn life man. Die is mijn life man. Dus nou, die is waar ik van die jongen. Dat is mijn zwaar kreeg die geweest.